Goeiedag, dankie dat jy saam met ons kom bid. Ons gaan voort met hierdie reeks uit Spreuke. Vanaand kom ons by Spreuke 8 vers 1 tot 36. Ons is amper klaar met die 9 gedigte waarna ons kyk. Nou, in Spreuke 8 kry ons waarskynlik een van die mooiste, mees aangrypendste gedigte in hierdie boek van Spreuke. En jy gaan sien, wysheid word hier gepersonifiseer as 'n vrou wat roep. Spreuke se gedigte is nie gedigte wat rym soos ons digkuns gewoonlik ken nie. Hebreëse digkuns het 'n ritme van gedagte eerder as 'n ritme van woorde. Plaas daarvan dat sekere klanke of woorde herhaal word, is dit die idees wat mekaar bekragtig, by mekaar aansluit. En hierdie gedig begin met die vrou wysheid wat langs die kruispaaie daar by die stadsplein sit, wat daar laat roep, haar stem laat hoor, almal wat verby kom. Haar stem is sterk, dit kom oor as iets wat dringend is, iets wat jy kan vertrou. Sy bied haar onderrig aan, aan almal wat wil luister. Kom ons lees nou net in die eerste plek, hoe vers 1 tot 3 dit sê. Dit is wysheid self wat roep, dit is insig wat haar stem laat hoor. Op die hoogte langs die pad, by die kruispaaie gaan sy staan, langs die stadspoorte, by die ingange, skree sy dit uit. Noem jy raak sien, wysheid is beskikbaar daar waar besluite gemaak moet word. Dit praat hier van daardie kruispaaie, daar by die hoogtes by die pad, daar by die stadspoorte, daar by die ingange. Met ander woorde, dis daar waar besluite geneem moet word. Dis anderste as daar die plekke waar jy jou wil onttrek. Sien, baie keer werk dit ons so. Ons wens liever ons kan uit die situasie uit wegkom. Dit moet nie so moeilik wees nie. Dit is juist hier waar die Here se wysheid vir ons 'n werklikheid wil wees. Kyk, die uitdaging is, aan die een kant is die Here se wysheid vir ons beskikbaar. Aan die ander kant maak ek en jy daardie fout, dat ons so dikwels onsensitief daarvoor is. Dis die tragedie van die mensdom, dat die Here se wysheid daar is vir ons, maar dit gaan by ons verby. Maar ek wil hier met raak sien, wysheid is nie stil nie. Dis nie dat jy hard moet soek nie. Dis nie dat dit wegkruip nie. Nee, dit roep. Dis nie onsigbaar nie. Dit staan daar. Dis wat hierdie pa vir sy seun wil leer. Daarom wil ek vir jou hierdie vier punte oor wysheid vanaand net weer 'n keer met jou onderstreep. En die eerste te maak, wat is die waarde van wysheid? En jy gaan kry dit vir vers 1 tot vers 11. Die ander naam van wysheid is natuurlik insig. En hierdie wysheid is beskikbaar vir gewone mense wat met gewone dinge besig is. In vers 4 en 5 staan dit, ek roep na julle mense, ek roep na alle mense, die wat ervaring kort kom, kan verstandig word, die wat dwaas optree, kan insig kry. Kyk mooi, dit wat die Here vir jou aanbied, is nie net vir sekere mense nie, is nie vir die A-span gelowiges nie, dit is beskikbaar vir almal, of het nou jode of ongelowiges is, vir alle mense. Wysheid is wat ek en jy geleer het en dan gaan toepas. Dit is baie belangrik dat jy dit sal leer, maar wat jy met daardie kennis dan maak, dis wat die belangrike saak is. Nou wat is so kosbaar, so vol waarde oor wysheid? Hoor hoe stel hy dit in vers 10 tot 11. Aanvaar wat ek julle leer, dis meer werd as silwer. Kennis is meer werd as die fynste goud. Ek wysheid is kosbaarder as edelstene. Wat jy ook al as baie werd beskou, teen my weeg dit nie op nie. Kyk, wysheid verryk jou lewe. Daar is so baie op die spel. As dit nie die geval was nie, dan kan jy hierdie seun met wie die pa nou praat, kwalik geneem het as hy nie wou luister nie. Maar die wyse onderrig van hierdie vrou is so kosbaar. Wysheid verryk nie net nie, hoor mooi, dis beter as wat goud is. In hierdie tyd waarin ek en jy lewe, ken ons die waarde van silwer en goud. Ons het gesien, veral in die oorlogtyd, hoe die waarde van hierdie edelmetale so kon klim. Beleggers sê graag, hulle wil in jou portefeulje, 'n deel van hierdie edelmetale, moet ook daar wees. Maar is daar 'n betere belegging as silwer en goud, wat jou kan beskerm in uitdagende tye? Kyk, as jy vir koning Salomo hierdie vraag sou vra, sou hy gesê het, definitief, onthou jy dan nie wat het ek gekies nie, onthou nie wat het die Here daarvan gesê nie, jy sien, wysheid waardeer altyd hierdie waarde wat die Here vir ons gee. Daar's groot waarde daar. Dit groei, dit bring 'n invloed, dit
Dit gaan ver by jou eie leeftijd verby. Een van die grootste voordele om in edelmetale te belê, so silver en goud, is dat jy iets tastbaars het om aan te stuur na volgende geslag toe. Verwysheid doen baie meer as dit. Dit is iets wat jy kan aanstuur en wat 'n invloed in hulle lewe gaan hê. Maar nou gaan jy sien, die tydstip van hierdie belegging hang af of jy leerbaar en nederig genoeg gaan wees. Of jy 'n student in die Here se woord gaan wees. Of jy bidend gaan soek na die leiding wat net die Heilige Gees kan gee. Want dit is die voorwaarde om jou beleggingsportefeulje mee te kan bou. Kom ek daag jou om weer doelbewus te raak om wysheid in jou lewe te ontdek. Om tyd te spandeer met die Here se woord. In gebed. Om tyd te spandeer om oor die waarhede van die Here se woord na te dink. Om daar die wysheid te soek terwyl jy op die kruispaaie in die stadspoorte staan. Daagliks het ek jy nodig om hierdie belegging te maak, want dit gaan vir jou ewige rente byvoeg, ewige waarde byvoeg. Daardie erfdeel van goddelike wysheid sal jy kan aanstuur na hulle wat na jou kom. Die tweede wonderlike punt wat hierdie gedig wil maak, wys vir jou wat wysheid alles omvat. Die groot vraag is, hoe sal 'n mens nou hierdie moeilike konsep van wysheid afbreek in eetbare stukkies vir 'n tiener? Hoe kan jy dit met hom elke dag saamdra? Kyk hoe hierdie vrou dit gedoen. Mevrou wysheid. Om die Here te dien is om te haat wat verkeerd is. Daarom haat ek hoogmoed en onvaardigheid, verkeerde lewe en slinkse woorde. Wie my het raad en behaal sukses. Ek verleen insig. Ek is die een wat mag gee. Aan die een kant gaan wysheid jou leer dat jy dit wat verkeerd is gaan haat. Dat jy hoogmoed gaan haat. Dat jy daardie vermetele woorde gaan haat. Jy sien wysheid haat aan die een kant. Maar wat dit haat, bring 'n groot verskil. Wysheid haat wat verkeerd is. Wysheid haat daardie aanstellerigheid. Wysheid haat daardie verdraaide woorde. Daarom is dit interessant, soms is stilte beter as 'n oorvloed van woorde. En dis belangrik dat jy verstaan dat jy ook jou woorde soms moet tel. Maar aan die ander kant wil wysheid jou lei om gereed te wees, om daardie wysheid toe te pas in die situasie wat jy is. Hoor hoe sê vers 14 dit, dat jy raad kan hê, dat jy sukses kan behaal, dat jy insig kan hê in die situasie. Weet jy wat? Die Here wil vir jou ook daardie posisie gee, dat jy mag gaan hê. Kyk, wysheid skep krag, innerlike krag. Wysheid skep 'n lewe wat die moeite werd is. Wysheid laat leierskap straal. 'n Wyse persoon is 'n bron van waarde vir almal rondom jou. Daarom is wysheid, om wysheid te bekom, die moeite werd. Dis al daardie moeite wat jy insit, is regtig dit werd. Nederigheid om wysheid te omhels, maak dat jy 'n lewe leef wat ander waardeer. Kom ons soek na hierdie wysheid wat net die Here kan gee. Kom ons hou op om ons eie grootste vyand te wees, om in nederigheid en afhanklikheid met die Here te lewe. Kom ons vra vir daardie wysheid. Hoor hy sê vers 17 en 18. Ek het die lief wat my lief het, die wat my soek, vind my. Wie my het, het rykdom en eer, duursame blywende besitting. Kan jy sien, hierdie refrein wat jy oor en oor in Spreuke gaan hoor. Die Here hou daarvan om wysheid te gee vir die wat dit vra. Jy sien daardie afhanklikheid om met leë hande voor die Here te staan, maak dat jy aan die Here self verbind is. Nie net aan die geskenke wat hy gee nie. Die derde groot waarheid wat hierdie jong man moet leer, is die impak van wysheid op alles rondom jou. Die impak van wysheid wat op alles 'n invloed het. Kyk, die gordyn word nou bietjie verder oopgeskuif. En nou sien jy, die Here het my geskep. Hy het met my begin. Ek is die eerste wat hy gemaak het, lank gelede. Ek is lank al daar, van die begin af, voor die aarde daar was. Kyk nou hoe die eersgeborene van wysheid hier uitgespel word. Die wysheid wat sê ek was van altyd af daar, van die begin af. Voor die berge, voor die water, voor die riviere. Die punt is, wysheid is die eerste wat die Here gemaak het. Nou sê Paulus interessant, dat Jesus vir ons die wysheid geword het wat van God afkom. Dis 1 Korintië vers 30. Hy verbind hierdie wysheid met al die wonderlike dinge wat gebeur
omdat ons een geword het met Christus. Kyk, alle dinge is ons deur hom en vir hom gemaak. So, lewe wat goed gelewe word, sluit hierdie lesse in, hoe jy 'n wyse persoon geword het, hoe jy by die Here wysheid ontvang het, hoe dat jy daar die slaggate kan vermy van 'n lewe wat nie goed geleef is nie. En dis die wysheid wat die Here skep, dat hierdie wêreld bestaan. Hoor hoe sê vers 28 en 29 dit. Toe die wolke daarboven gesit het, die fonteine onder die diep water wat uitborrel het, ek het my kennis by hom gekry. Ek was elke dag sy vreugde, die hele tyd het ek dit by hom geniet. Kyk, wysheid leer ons om dieselfde te doen, om tyd met die Here te spandeer, om jou te verheug in die mooie wat die Here gee. Dit is die geheim om op aarde 'n goed geleefde lewe te leef. Die laaste ding wat hierdie gedeelte vir ons wil sê, is die lewe wat wysheid gee. Daardie wysheid wat kom omdat jy daarna luister. Kyk, nou moet jy goed verstaan. Dis nie dat die waarheid jou vry maak nie, dis as jy die waarheid toepas. Baie mense rondom ons hoor ook die waarheid, maar dit maak geen verskil in hulle. Hulle hoor ook van wysheid, hulle hoor wyse dinge, maar dit is geen verskil nie. So wysheid was daar van die begin af. Wysheid om verbly in die mense rondom hom. En nou sê Spreuke, luister, gee jou aandag, luister hierna. Om op 'n wyse manier te lewe, kan jy nooit op iemand afforceer. Maak nie saak hoe graag wil jy hê iemand moet die dwaasheid van hulle lewenswyse insien nie. Jy kan nie iemand dwing om verstandig en wys te wees nie. Om wys te word is om daardie waarheid te omhels. Kan jy sien die waarheid maak jou vry, maar dis eers as jy die waarheid ken, as jy die waarheid toepas, om na wysheid te luister, dit toe te pas. Daarin is die sin van die lewe. Hy sê, jy gaan nou lees, dat die wat na wysheid luister, met hulle gaan dit goed. Daarom kinders, luister na my. Dit sal goed gaan met die wat op my pad bly. Luister wat ek julle leer. Moet nie verontagsaam nie. Dan sal julle ook wysheid hê. Dit sal goed gaan met die mens wat aan my luister. Die mens wat elke dag na my huis toe kom, op my drempel staan en wag. Wie my vind van die lewe self, geniet die guns van die Here. Of wie my nie wil vind nie, doen homself skade aan. Wie my haat, hou van die dood. Kyk, waar vers 8 tot 11 gesê het, wysheid is 'n lewenskeuse. Wat jy na daardie stem luister, sê hierdie gedeelte. Jy moet daarna luister elke dag. Jy moet tyd maak om na hierdie stem te kan luister. Jy moet in afhanklikheid, in ootmoed met die Here lewe, sodat jy by hom die wysheid kry, om dit elke dag te kan doen. Hoor net weer wat sê vers 34. Dit sal goed gaan met die mens wat aan my luister. Die mens wat elke dag na my huis toe kom, op my drempel staan en wag. Dit is nie 'n aangrypende woord nie. Kyk, die Here wil dit graag vir jou gee. En 'n jong mens sou hierdie gedeelte gememoriseer het. Mag die Here jou help om dit in jou lewe toe te pas. Kom ons kyk na ons gebedspunte. Kom ons begin vanaand vir die Here vir wysheid te vra. Ons het soveel kruispaaie waarop ons staan. Kom ons neem in geloof die wysheid en die hele wapenrusting wat die Here vir ons wil gee. Ons vra dit en neem ons dit in geloof. Het jy 'n probleem in jou huwelik, in jou huis? Vra dit vir die Here. 3. Kom ons bid vir tyd om wysheid uit die woord te kry. Ons getrou sal wees in ons binnekamer. 4. Kom ons bid vir die boodskap van die kruis en die opstanding wat ons in hierdie dae herdenk. Kom ons bid vir vrymoedigheid om hierdie boodskap te deel. Kom ons bid vir die oorlog in die Oekraïne. Ons bid vir die komende verkiesings in die ANC en dis 'n belangrike ding om oor te bid, ook vir ons land. Kom ons bid vir 'n leierskap sonder korrupsie, sodat Suid-Afrika op 'n pad van ekonomiese groei en stabiliteit kan kom. Kom ons bid vir die beskerming van ons gesinne, ons huise. Kom ons bid vir die wysheid om boosheid te haat, te werk, om goddelike voorbeelde te stel. Help, kom ons bid vir ons gemeente. Ek het nou nie op die skerm geplaas nie. Kom ons bid vir Dominee Willem se beroep. Kom ons bid vir onsself, vir geestelike groei, vir oorgegewe lewens, om God in alles te gehoorsaam. Kom ons leef in vryheid. Ons vra dat die Here ons sal help. Ons sal leef in vryheid van sonde. Ons hoop sal demonstreer. Vrede sal demonstreer. Ons sal wandel in liefde. Ons toegewyde gebed sal wees. Ek wil net weer vir jou dankie sê dat jy saam met ons bid.